graag met ons net hierdie gedeelte deel in Psalm 24. En ek lees vir julle 'n Psalm van Dawid. Hef op julle hoofde, o poorte. Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Die wêreld en die wat daarin woon. Mense, jy wat hier sit vanmôre, behoort aan die Skepper van hemel en aarde. En ons eer die Here daarvoor en ons gee hom al die lof. Want hy het dit gegrond op die see en vasgestel op die strome. En dan sê hy hierso, wie mag klim op die berg van die Here? Nou hierdie is wat ek die kern van die gedagte wat die Here net op my hart gelê het. En wie mag staan in sy heilige plek? En dan sê hy, hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot nietigheid en nie vals sweer nie. Hy sal seën wegdra van die Here en geregtigheid van God van sy heil. Tot sover. Mense, wie mag klim op die berg van die Here? Hy wie se hande rein en skoon is. Ek wil vanmôre vir u sê, as ons net na dit moet kyk, en dit is waaroor dit vanmôre alleen gaan. Wie van ons kan vanmôre dan op die heilige berg van God klim? Maar ek wil vir die Here dadelik dankie sê vir Jesus Christus, die Seun van God, wat vir ons gekom sterf het, sodat ons skoon gewas kon word van alle sonde, van alle ongeregtigheid, mense, en vanmôre die voorreg het om deur Jesus, Hebreërs 10 vers 19, deur Jesus en sy bloed te kan klim tot op in die teenwoordigheid van God, op die berg, die heilige berg. Wanneer God na my en jou kyk, dan die Here, ek hoef nie vanmôre op 'n berg te klim om na God toe te gaan nie. Hy het na my toe gekom, na ons toe gekom, deur sy Gees is hy vanmôre by my en jou. En daarvoor eer ons die Here. So my gedagte vanmôre is, miskien sit hier iemand en sê, maar ja, Here, kyk hoe lyk my lewe. Ek kan nie. Ek kan nie. Of miskien beleef jy nie die teenwoordigheid van die Here nie en ervaar jy nie die Here nie. En jou vyand kom met die leuen, want jou hande is onrein. Jy staan in sonde voor God. Hoe sal hy met liefde en genade na jou toe uitreik? Ek wil vanmôre vir sê, in Jesus het ons die voorreg om in die teenwoordigheid van God te gaan. En ons eer die Here daarvoor. So wie wil in die teenwoordigheid van God gaan vanmôre? Amen. Ek wil. Ja, ons wil. En ons dank die Here vir 'n awesome musiekspan wat vanmôre ook hier is, wat ons gaan lei in die teenwoordigheid van die Here. Kom ons maak die naam van die Here groot. Kom ons verheerlik hom, want hy is 'n verheerlikte lewende God. Mense, ek is so intens bewus van die teenwoordigheid van die Here. Die Here se hart is, niks kan ons van hom skei nie. Niks kan verhoed dat jy vanmôre die voorreg kan benut om in sy teenwoordigheid in te gaan. Kom ons staan, kom ons maak die naam.